Soos meneer weet, met enige aksie is daar gewoonlik nagevolge en sy aksie laat kinders onveilig voel by die skool. So die volgende stap gaan wees in ons gedragskode wat julle onderteken het, gaan hy moet voorkom voor die beheerliggaam en daarna sal ons kyk indien sy gedrag verbeter. Ja, die moet hom praat, meneer. Want, ja, hoe hy nou hier voel, meneer. So voor dit 'n ding gaan word wat heeltyd herhaal en ouers wat gaan skool toe kom, dan gaan daar groter probleme wees. Middag, middag, hoe gaan het? Goeiemiddag, ek wens jou kind het sulke mooi maniere geleer. Hy dink mos hy is 'n boelie buite in die strate. Hoe bedoel jy nou? Jy vra nou vir my hoe bedoel ek? Dis nou al meerder as die eerste keer wat my kind kom kla van jou kind wat hom afknou in die strate. Kan jy nie hy kind maniere leer nie? Ja, maar man, ek het mos nog nie geweet. Ek dink hier is reg. Hoe bedoel jy? Dink hier is reg. Nee, hoe bedoel jy nie? Dat my kind se geld en kos elke dag af moet gevat word deur jou kind. Jy is mos sy ouer. Hoekom die respek word by die huis geleer dan nie? Ek weet, ek leer hom in respek en alles, but Niks, Patty. As jy hom maniere geleer het, sal hy respek gehad het vir ander mense. Maar hy het niks maniere nie. En jy gaan sy niks sê nie. En sy meneer, ek het hom praat saam met laaitjie asseblief. As jy nie vir hom maniere gaan leer nie, gaan ek vir hom in die straat maniere leer. Oei, wat kind of bro is you, right? Ek lyk dan iets bly man, nee, bro. Wat gaan aan? Ja, die fucking laaitjie van my, my bro. Hy wil nie hoor nie, my bro. Ja, Oei, hoe bedoel jy man dan nou my bro? Hoe daal hy dan? ek hoor nogal nou die dag. Kan my laaitjie, is 'n boelie op skool, my bro. So onderwyser. Fucking bel my eie. Oor sy kak wat hy aanvang eie. Kleine laaitjies het hy man afgenoem, my bro. En ek het hy man net so groot gemaak, my bro, man. Sy meen my bro, hy mannetjie boelie mannetjies op die skool my bro. Hy nog niks hy nie, my bro. Nou die dag kom skel haar ouers hier voor my deur, my bro. Ma en 'n pa, my bro. Hy mens kom skel my lelikheid oor my laaitjie se maniere, my bro. Nou moet ek met 'n skaam gesig loop, my bro, in die publiek. En nou moet ek skool toe ook nog gaan môre, my bro. En dis mos nou nie reg teenoor 'n ouer, my bro. Ja, my bro. Dan moet jy weet, 'n mamma moet nou nog met 'n skaam gesig op die skool ook nou nog gaan, my bro. Dan moet jy weet, hoe voel dit vir my, my bro? As ouer, as enkel ouer, maar ek het hom alles gegee, maar ek het alles as hy nou iets vra, R2, R3, dan kry jy dit, my bro. Maar kyk wat man, kyk hoe steek die man my in skande, my bro. Maar nou môre, oormôre ek nou hoop ook nog loop, oor sy kak maniere, my bro. Oei, is miskien seker omdat sy hom alles gee my bro. Sy moet hom nie so bederf nie, my bro man. Ek dink dis nog al reg, my bro. Ek dink ek gaan hom maar van nou af maar hok, my bro. En maar sy foon gryp en sy lag sy goed en maar alles wegvat. Maar kyk wat 'n lelike manier het hy nou, my bro. Oei my bro, hy is die probleem my bro. Jy moet jou kind so spoil nie, man. Sien nie man. Nou kom my ouers tot by my, my bro. Om te sê ek leer my kind maniere, my bro. En sy weet ek is 'n kerksman, eie. Ja, maar almal sien op na my in die kerk, my bro. So wat nou my bro, gaan sy môre skool toe? Ek moet maar nou môre skool toe gaan, my bro. Ek het nie 'n keuse nie, my bro. Jo, Ja, een droom my bro, ons is nog 'n enkel ouer ook ook, bro. ek kan nou niks saam aan tien maak, my bro. Ek kan nou nie verstaan, my bro. My bro, as hy lyk nie gaan hoor nie, my bro. Dan gaan ek sy gat vuur warm slaan, die die. Gaan sy gat vuur warm slaan. Ek het nog nooit 'n pak slaag gekry lyk nie. Oei, nee my bro, moet slaan nie jou kind nie. Praat saam met hom. Hoe doen jy praat? Praat, ja, my bro. Praat jou fok man, hy mannetjie nie, my bro. Lyk hom so uit ornamente vir ore eie. Lyk hom so met 'n leë blik in sy kop, my bro. Hy hoor fokol aan my nie, my bro. Ek wil hy mannetjie nie, hoe sê ek wil hy mannetjie nie bevrek. Reg, ek gaan hom bevrek, my bro, reg. Ek maar hulle lig by my man. Is dood, is dood. Die polisie gaan my kom optel my huis, my bro. Ek beloof jou eie. Hulle het klaar my stem, my bloeddruk is klaar hoog aan my. Woe! Saam met kalm hier my bro. Sy weet my van kom hier, my bro. Wat vertel my kom hier. Sy weet sale hoe is toe my oor enkel oor te wees sy man. Kak man. James. Baie welkom. Dankie dat jy gekom het. Ek kry sommer 'n stoel hier. Meneer kan sommer net hier sit. Dit is ook nou kan kyk na daai situasie wat ons bespreek het. Oh, meneer, jammer dat ek 'n paar minute laat is. Meneer James, nee, dis nie 'n probleem nie, mens verstaan, maar dankie dat u gekom het. U is vandag hier in verband met sy toon. Daar's regtig 'n paar dinge wat ons moet bespreek. Meneer hoef glad nie so te sug nie. Sy het ons eintlik 'n baie aangename seun. Hy gee nie enige dissiplinêre probleme nie. Sy punte lyk goed. Ek sien ja, meneer. In die klaskamer ervaar ek geen dissiplinêre probleme nie. Maar die probleem is, meneer, hier was 'n graad 4 leerder by my en het kom kla oor u seun wat sy kos afvat, hom boelie en elke dag hom dreig. Nou ons het hier by die skool 'n insidenteringsboek waar alles aangeteken word. So u kan nou sien hier alles wat hy toen al gedoen het, ons het 'n rekord daarvan. So dis ons bewyse dat hy wel die kinders boelie. Ek het sy toe ingeroep, meneer, na die graad 4 leerder by my was en hy het my houding gegee en dit was vir my ongewoon en dit is hoekom meneer vandag hier is om my te kom sien. Meneer, ek weet glad nie wat gaan aan my doen. Ek weet dat die regtig my so groot gemaak. Die feit dat meneer vandag hier is, spreek al reeds boekdele, want as ouers wat net eenvoudig nie sal opdaag nie. So dit beteken baie dat meneer vandag hier is. Dit wys dat hy omgee vir sy toon en ons is hier om 'n oplossing te vind vir die probleem. Die vriende is 'n groot probleem. Hulle wil inpas en hulle wil behoort in 'n groep. So ek dink dis die beginpunt waar ons moet kyk wie is sy vriende en dan moet ons dit begin en aanspreek. Die waarheid wat meneer daar sê, ja. Ek dink is ook sy vriende. Meneer, ek sal dit regtig waardeer as u met hom 'n gesprek voer oor sy vriendskap. Ek sal ook moeite doen van my kant af om môre weer met hom te gesels en net vir hom die gevare sal uitlig. Maar as dit nou 'n patroon gaan word waar hy ander kinders ook gaan boelie, hier's 900 ander kinders wie ons ook moet beskerm. Soos meneer weet, met enige aksie is daar gewoonlik nagevolge en sy aksie laat kinders onveilig voel by die skool. So die volgende stap gaan wees in ons gedragskode wat julle onderteken het, gaan hy moet voorkom voor die beheerliggaam en daarna sal ons kyk indien sy gedrag verbeter. Ek gaan weer met hom praat, meneer. Want ja, hoe hy nou hier voel, meneer. So voor dit 'n ding gaan word wat heeltyd herhaal en ouers wat gaan skool toe kom, dan gaan daar groter probleme wees, want ouers kan 'n saak gaan maak teen kinders as hulle voel hulle kinders is onveilig by 'n skool. Ek verstaan, meneer, man. Ek verstaan, joh. Boeliegedrag word regtig waar nie aanvaar by Dias Primary. Dis glad nie 'n goeie beeld vir die skool nie en ons wil hê die kinders moet veilig wees by die skool. As net soos meneer daar sê, ja, ek moet hom weggee van hy vriende af waarmee hy by mekaar is, meneer. So, die plan vorentoe van my kant af, ek sal sy gedrag monitor elke liewe dag. Ek het meneer op WhatsApp, so ek weet meneer antwoord vinnig, so ek gaan meneer 'n WhatsApp stuur, maar indien sy gedrag nou nie verander nie, gaan ek meneer weer laat inkom en dan is dit mos die dissiplinêre verhoor wat gaan gebeur. As reg so, meneer. Ek verstaan, meneer. So meneer, ek wil meneer baie dankie sê. Dankie dat meneer gekom het. Dit spreek regtig boekdele en ek glo ons gaan 'n verskil kan maak in sy lewe. Hy het net ons hulp en ondersteuning nodig. Hy is maar nog net 13 jaar oud, so weer eens baie dankie. Meneer, ek waardeer regtig u se hulp teenoor die kind en ek sal regtig als sal ek u WhatsApp of so as iemand enige tyd kan WhatsApp of so as daar enige probleme is by die skool of so. Maar ek sal hom vasvat by die Dis reg. Dankie, meneer. As hy Top van Man United en Arsenal, ja. Kyk, maar kyk. Ja. Hoe laat gisteraand, my broer? Hoe laat was hy? Hy bro, hoor jy, ons sê nou maar Johnny Vrydag hier kom, Johnny Saterdag hier kom, bro, man. Maar die manne maak 'n video calls. Toe maak die manne my eers hulle met die foto's. Ek kan niks nie waar. Hoe wat jalo Jalo gi? kom hier, bro, dit is so die. Hoekom, man? Wat Jolo maak hy net Jalo. Kyk hier, hy ontvang net kak. Ja, daar hy. Hy moet sien was mos hier, maar lyk ons kuier. Die wat die man, die kind vas direk in die toilet. Die kind kom te by my, ja, hoi, ja, hoi, hoe gaat hy? Ek sê, ja, wat 'n kak van die jongen. Ek het die man moet hy maar uit. Ja, broer, daar is net 'n tyd, hy. Bro, man, jy weet nie, laat my van die tak aan my bro man. Hy man sit nooit by die top my bro man. Kyk, ja, ons het nooit by sit nie, man. Why? Wat is die einde my bro? Gaan er kom later. Sê man. Hy is op pad. Die man. Ah, hoor, hier kom die man. Oké, bly man. Ah, hoor, kom maar bly. Ah, hoor, wat is jy dan? 1-3. Ah, 1-3. Wat is jy? Ja, self bro. Self Ja, jong. Wat 'n pap in mekaar. Hey, Tony, Andrew, waar vanaf kom jy man? Nou waar is het lyk my bro? Hoe gaan nog se man? Nou, wat kan jy? Ja, guys, ek wil eens praat van hy lyk nie anders. Hy lyk die maar net in die moeren, guys. Ja, bro, hy lyk net so rustig. Hoe bedoel jy dat nou? Hulle praat, ek praat van hy, maar net so rustig. Maar my het 'n klomp kak aan my bro. Ek moes nou die dag met 'n skaamgesig, ek wat te ouer is, moet voor onderwyser, moet net, joh, guys, is net, hy lyk laat my. Nou, hoor my broer, jy moet weet hoe alle lyk is so gruwelik, my broer, want ek weet dan hoe ons hy ouderdom gewas het. My bro, toe ons hy ouderdom was, toe het ons mense geboelie, of het ons mense kos afgevat, of het ons in beheerraad gestaan, of in die hoofskantoor gestaan, my bro. En genoeg, ons was gruwelik, maar ons het nog nooit die kakker gevang wat die lykies al vandag doen nie, my bro. Ek is hier gekom om kalm te sit, guys. Ek wil nie my nou opwerk en stress oor 'n lykie nie, man. So right. Relax man, enjoy the dop my bro. Ay, yo, my bro, ek het nogal fucking nou die dag, mijn fout is nogal fucking wit, man. Yes, guys, wat sê julle? Ouwe, zo, kom hier man. Man, is welkom hier eie. Bedoel jy, guys, het dan nou my bro? Ons weet wat die man daar lê. Hy aan. Wat die maar daar nou moet hy moet. Ons is lê nie my bro. Ek was so safe my bro man. Vergeef my vir hy my bro man, vergeef vir my. Sal ek nie doen nie. Ek doen wat ek kan sien my bro, maar ek is so nie wat ek kan kom. Ek is nie trots. Ek die wag en die kom nie man. Ja, my bro. Kas ik jammer my bro. De kas hasin ze. Kastelagat ze. Jou favorite. Wat is het? Ja, kom maar, gaan ek 'n kak ontvang hier, my broer, man. Hoor sy. Die is reg mooi wat het nou is, het nou is. Maar wat is hom? Kyk, man kan aankom nie, man. Sy kom kak ontvang hier nie, né? Straight op. Maar hoor, wag gou hier, gaan die ding opmaak hier. Ja. Hallo, kom nou hier. Sit. Draai, hey, heavy. Heavy, heavy. Geef my guys man, laas nou weer. Geef my guys. Ja, ja. Ja, alleen nie. My mama so 'n bietjie getap man, sien sy. As reg my broer man. Daar allemaal om. Sy nie uit daar my broer man. As ons dan drum, as dan so is, kom. Zalo, is Andrew, die Zalo. Is so braaf nie gaatjie die man. Kan ons vanaand bietjie doop toe gaan om? Ja, jong, Dinge doop. dol of Dis 'n guy ja, ek like so 'n guy. Dis op 'n skyf ja. Nee, ek like die bro. Die bro hoef wat party. Nou, hoor, gaan ze kan nie by koop my broer man. Maar ons moet nog het sy zo Ons moet genoeg wyn net vir die aand. Daar is koop. Kom hier aan die ag man, hier in ons plek hier nie ou. Kom nou altyd hier toe gaan. Wat man sien sy? Oh nee man. Ja, ons kak. My broer is in my soort of wat? Wat is my sound, kan sy voel wat ek voel. Terug in my town, lig ek die crown, as sy weet wat ek bedoel. Hoekom moet ek myself explain? Mense sê dat ek moet dryf, is dit nodig om te change? Ja, nee, vraag van my. Kom ons laat wie, hy jou om kwaai, maar sy kan nie. Trek die syne so maar wie, my was 'n moer, ek heb een Hoe maak sy keer as ek haar wie, om my te sloot van. Ek is om in die plaas op. Dis nou. Kyk hier, die kerk het by kerk. Ja, vandaag gaan ek so doen. So. My broer, waarmee is hy by mekaar sy? My broer, geen my kerk hier asseblief man. So sente as dit sy. Dis maar net kerk. My kerk. Oh, daar, goed, maak je reg, eie, jy moet terugkom, my bro. Oh, jy moet terugkom. Ahoy, kan jy 'n joke maak hier? Ouens, man, maak net 'n bietjie aan net man vir die aan. Yes. Awe, ons gaan nog die dop koop of wat? Kom ons gaan. Ai, my broer man. Ai man. Jo, die man. Hey, dit is nie sy. Sy broer man. Oi, wag guys. Guys, guys. Wat is die praat? Wat nou los, man? Ahoy. Ahoy, los, doe goed eier. Die man is goed eier, los, doe goed eier. Sy. Skat my sy.